Vriende, goeiemôre. Dit is Vrydag die 4de April en ons is by Koffiekerk 931. Nou, ons is in die 4de Lydensweek, amper klaar met die 4de Lydensweek. En lydenstyd is ons die tyd in die kerklike jaar waar ons as gelowiges as ware so half daardie laaste tyd van Jesus se aardse lewe weer deurleef, weer onthou, sodat ons op 'n punt kan kom om elke jaar opnuut te besef wat het Christus geoffer sodat ek en jy kinders van God kan wees, sodat ons deel van die koninkryk van die hemel kan wees. En as ons kyk na die evangelies en hoe die evangelieskrywers vir ons daardie laaste tyd van Jesus op aarde beskryf, dan gaan ons hierdie week, anders as waarmee ons besig was nou met die Lukas verhaal, gaan ons na die Johannes evangelie toespring. Want Lukas het om een of ander bepaalde rede hierdie spesifieke gebeurtenis waarvan ons in Johannes lees, het Lukas nie opgeteken in sy evangelie nie. En dit is die gedeelte in Johannes 12 dan nou, waar Jesus in Betanië deur Maria gesalf word. Nou, ek lees graag vir jou sommer uit die 83 vertaling, wat ek is maar nog gemaklik met my Bybel. Johannes 12 vers 1. 6 dae voor die Paasfees het Jesus na Betanië toe gekom, waar Lazarus, wat hy die dood opgewek het, gewoon het. Nou, kan ek gou net onderbreek, ek gaan soms so kort paar opmerkings tussenin maak. Jesus het in daardie laaste tyd voor sy kruisiging, voor die gebeure in Jerusalem, het hy maar daar Betanië, Betfage, daai omgewing rondgebly, lyk my hy en die disippels het daar gebly en dan elke dag ingegaan Jerusalem toe vir dit wat hulle daar moes doen. Heel waarskynlik doodeenvoudig omdat hulle met die Paasfees nie in Jerusalem plek kon gekry het, daarom so 'n bietjie in die voorstede, kan ek mens maar sê, van Jerusalem gebly het. Nou, interessant ook Lazarus, wat Jesus mos uit die dood opgewek het, hy het in Betanië gebly, en hulle het by Lazarus tuis gegaan. So, Johannes skryf die evangelie verder en sê, daar, vers 2, juist by Lazarus huis, het hulle vir Jesus 'n ete gegee. Nou, interessant vriende, en dalk gaan die ouens wat preek Sondag daarna verwys, ek weet nie, hierdie Griekse woord vir 'n ete, dit was nou nie 'n gewone middag of 'n aandete sommer net waaraan ons gedink het nie, of wat ek en jy ken nie. Dit was meer 'n banket, 'n feesmaal. So dit was 'n groot geleentheid, 'n partytjie, kan 'n mens amper sê, wat gehou is vir Jesus. En hierdie feesmaal, hierdie eters het gewoonlik hier so laatmiddag begin, by 4 uur, en dan was dit 'n feesmaal gewees wat partykeer tot en met middernag aangehou het. So, dis die omstandighede wat Johannes vir ons skets. Jesus is saam met sy disippels daar in Betanië by Lazarus aan huis, en dan is daar hierdie groot fees ter wille van Jesus, wat die eregas van hierdie partytjie dan nou is. Johannes sê vir ons, Martha het bedien, en ons ken mos nou vir Martha, die een wat altyd reg staan en almal wil gelukkig hou en so aan, en Lazarus, die gasheer, was een van die wat saam met Jesus aan tafel was. Nou kan ek ook net by sê, onthou nou, ons dink in terme van 'n eetkamertafel met stoele waarop jy sit, voetjies hang mooi af. In daardie tyd was die tafel sulke laattafeltjies gewees, amper so ons koffietafels, kan 'n mens maar sê. En die disippels, Jesus en die disippels, of die mense van daardie tyd, het so half skeef aangelê by die tafel. Nou, Lazarus was een van hulle wat saam met Jesus dan nou by hierdie banketmaal, hierdie feesmaal was. Dan vers 3 sê Johannes vir ons, toe, op 'n bepaalde stadium in daardie feesmaal en in daardie banket, het Maria 'n half liter egte, baie duur nardesolie gebring, en dit op Jesus se voete uitgegiet, en sy voete met haar hare afgedroog. Nou, weer as ek gou kan onderbreek, die Griekse woord hier wat gebruik is, litra, kan party mense, party vertalings maak die afleiding dat dit liter is, jy weet wat ons het ken. Die meeste bronne is saam met die 83 vertaling wat sê, dit was so net minder as 500 milliliter omtrent gewees, hierdie eenheid, so, maar dit is nog steeds baie, as jy nou dink in terme van parfum, gaan koop 'n bietjie vir jou vrou parfum, regtig parfum, dan sien jy wat kos die goed. En hierdie was in daardie tyd nog baie duur, want dit was nardesolie wat blykbaar afkomstig was daar uit Noord-Indië uit. Maar Maria kom, sy gooi hierdie nardesolie, giet sy op Jesus se voete uit, en sy gebruik haar hare
om sy voete mee af te droog. Natuurlik ook onvanpas, baie onvanpas, want 'n vrou, 'n ongetroude vrou, het nooit haar hare losgemaak voor 'n man in die openbaar in daardie tyd nie. Dis net die girls met nie goeie reputasies nie, wat dit gedoen het. Maar hier kom Maria, in hierdie feesmaal ter ere van Jesus, sy gaan sit by sy voete, sy kniel amper by sy voete as ware, sy gooi hierdie ongelooflike dier nardes oor die giets op sy voete uit, dan maak sy hare los en sy vryf sy voete daarmee droog. En Johannes sê vir ons, dit was so sterk hierdie moment, hierdie geur, dat die hele huis deurtrek is met die geur van hierdie reukolie. Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, nou Johannes gee vir ons sommer so 'n bietjie agtergrondinligting mos nou net, die sê toe in vers 5, waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie? Ek bedoel, Judas is ontstel. Ons kan ons nou nie so vermors nie, hier's geld beskikbaar, en as hy dit dan nou gegee het, kon sy dit gegee het, hulle kon die reukolie verkoop het, en hulle kon die armes daarmee gehelp het. En mense wil amper so ver gaan op eerste oogopslag om te sê, great Judas, ek stem saam met jou, mense kan nie so mors met geld en met goedere nie. Dit is onnodig, dit kon baie beter aangewend word. Maar, dan gaan Johannes in vers 6 in die lewer kommentaar en sê, dit het Judas nie gesê, omdat hy hom oor die armes bekommer het. So, Judas' motiewe was nie so edel nie, maar, omdat hy 'n dief was, want, Judas het die beursie gehad. Nou, die disippels het 'n gemeenskaplike beurs gehad, so hulle het 'n kitty gehad, waaruit hulle dan nou betaal het en geleef het. Judas was die ou wat hierdie gemeenskaplike beurs gedra het, en sê Johannes vir ons, en hy het van die bydraes gevat. Nou, daar is baie spekulasie daaroor, hoekom sou Judas dit te gedoen het, hulle is toch allemaal saam, hulle het versorging, en daar is hier 'n paar theorieën, een van hulle is, onthou, Judas was 'n seloot, van hierdie rebelle organisasie, wil mense amper sê, oorspronklik, en daar is ons wat sê, dalk het hy die rebellie ook gefinansier, vanuit hierdie beurs uit. Maar hoe dit ook al is, Judas is ontsteld, dat hierdie geld so gemors kan, of hierdie waarde so gemors word. En dan sê Jesus in vers 7, laat staan daar, sy moes dit hou vir hierdie dag, om my te salf vir my begrafnis. Die armes het julle toch altyd by julle, maar vir my het julle nie, altyd nie. Nou, interessant vriende, dat Jesus hier sê, in hierdie feestelike atmosfeer, hierdie banket, hierdie feesmaal wat gehou word, juist ter wille van hom, die eregas, dan is dit asof hy die atmosfeer demp, dat hy sê, Maria het hierdie gehou vir my begrafnis. Met ander woorde, sy naderende dood, realiteit, 'n werklikheid waarna 'n mens moet dink. En dan daardie uitdrukking wat ons baie keer so uit plek uit aanhaal, nee, om te sê, die armes sal altyd by ons wees, maar vir my het julle nie, gaan nou nie daarop ingaan noodwendig vanmôre nie. Vriende, daar's 'n klomp karakters wat in hierdie verhaal genoem word. Martha wat bedien het, Lazarus, aan wie se huis dit gewas wat hierdie partytjie gehou is, natuurlik Jesus, die disippels, Judas en Maria. Ek wil vanmôre vir jou vra om hier op pad na Paasfees toe, om jouself 'n bietjie in hierdie karakters, elkeen van hulle, se skoene te gaan insit vir 'n oomblik. En vergeet nou vir 'n oomblik die kennis wat ek en jy het oor hierdie teks en die gebeure daarna. Probeer jouself inleef in daardie situasie, sonder dat jy nou geweet het hoe gaan dit uitspeel, wat gaan vorentoe gebeur. En dan vermoed ek, dat daar dalk meer van 'n Judas simpatie by baie van ons sou lê. Nie geweet hoe gaan die gebeure rondom Jesus se kruisiging en sy messiaskap, sy koningskap, weet hoe dit regtig gaan wees nie. Dan vermoed ek gaan meer van ons dalk soos Judas gedink het, hierdie. Maar ek dink Johannes nooi ons uit om hierdie teks eintlik vanuit Maria se posisie te sien. Ons mos nou nie in Jesus se situasie indink nie, ek bedoel, hy is God, nie mens nie. Maar as Maria kom, dan sien ek in hierdie verhaal iets van 'n totale, reislose, grenslose, totale oorgawe, om te sê, Here,
ek wil U aanbid, ek wil U eer, ek wil U dien, ek wil myself volledig vir U gee. Presies waar Maria daai nardesolie gekry het, weet ons nie, dalk het sy gespaar daarvoor, dalk het sy dit as 'n geskenk gekry, maar punt is, dis baie waardevol. Trouwens, die 300 silwer muntstukke, 300 denarii, is omtrent 'n jaar se salaris vir 'n gemiddelde arbeider gewees. Dis baie geld. En sy kom gee dit. Die gebruik was ook in daardie tyd dat jy eintlik iemand se hare gesalf het, sy kop gesalf het. Sy gaan lê by Jesus se voete en sê hiermee, ek gee my alles vir U. Punt is, vriende, hoe is ek en jy bereid om Jesus grensloos te aanbid en te dien? Ek kan nie namens jou besluit nie. Ek weet wat in my eie gemoed leef. En ek weet met watter vooropgestelde idees en voorwaardes ek baie keer in my verhouding met God leef. Hierdie verhaal, Johannes kom nooi ons uit om vir ons te sê, grensloos, reserveloos, gee jou alles, want dit is wat die Here Jesus verdien. Dink 'n bietjie daaroor die naweek. Sondag gesels ons verder oor hierdie tekste, maar ek gaan nou iets meer daaroor sê. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet, dat ons kan reageer op U liefde sonder voorwaardes, sonder beperkings, dat ons regtig onsself volledig as ware kan uitstort op U, en dat ons U kan vertrou met ons hele lewe. Heilige Gees, help ons ook om ons eie motiewe te ondersoek, dat ons die goed wat ons doen en die goed wat ons sê, dat ons ook maar vir ons sal gaan vra, is dit sulke edelmotiewe of het ons nie maar baie keer dikwels ons eie agendas in dit alles nie. En daarom my gebed, Vader, dat U ook hierdie teks en die nadenke daaroor sal gebruik om vir my opnuut aan die voete te laat neerkniel, myself resloos vir U te gee. Ek bid dit, Here Jesus, in U naam. Amen. Vriende, ek het gesê dat ek nou iets gaan sê oor Sondagse dienste. Werner van die Heever is by ons aan die Woord Sondag in die erediens hier in Kleinmond Kerk. So die skakel sal Kobus vir julle uitstuur, wat op die Koffiekuier WhatsApp groep is, dat julle dit daar ook kan inskakel. Ek self is die naweek bietjie weg. Ek en Jean-Marie vlieg op Johannesburg toe vir 'n troue wat ons die naweek daar het van ou lidmate, vriende in Oeverkruin, een van hulle kinders wat trou. So, maar ek gesels Dinsdag weer met jou, so 'n tweede ronde oor hierdie wonderlike boodskap van Johannes 12 se eerste 8 verse. Intussen tyd, geniet jou naweek, geniet jou koffie en mooi loop.